Hemelse Vader, baie, baie dankie dat ons weer bij elkaar kan komen op hierdie heilige ure wat bezig is om aan te breek. Heer, dat ons op hierdie Sabbatdag kan ingaan in U woord, in bespreking van U woord. Seën ons asseblief in hierdie lesie wat ons nou gaan bespreek. Spreek tot ons harte, Heer, asseblief. Skryf het op ons hart, ons bid het in Jesus' naam. Amen. Goed, ons is bezig hierdie week het ons gekyk na les 4 vir 20 tot 26 Januari. Die Heere hoor en hy red. Ons het die geheel tekstversie so wat makkelijk is om te memoriseer. Psalm 34 vers 18. Hulle roep en die Heere hoor. Hy red hulle uit al hul benauwdhede. En dit is basis waar oor hierdie week se les gegaan het. Oor die, hulle roep die Heere aan, die Heere hoor en die Heere red hulle uit. Nou hierdie God wat ons nou al, ons het al dit vastgestel in die vorige lesse, dat God, die Skepper God, die heelal en alles geskaap het. Hy het gespreek en het was. Alles wat is, alles wat gesien kan word, alles wat nie gesien kan word nie, alle magte, alle kragte, alles is deur God geskape. Maar is hy nie deur God geskape nie, hy hou dit ook in stand. En hierdie magtige God wat die heelal geskaap het, wil graag op 'n persoonlike vlak met elkeen van ons 'n vriendskap hê, 'n verhouding hê. En dis nie net sy begeerte om daai vriendskap met ons te hê nie. Hy het die hemel leeg gemaak sodat daai vriendskapbande tussen ons en God herstel kan word. Deur aarde toe te kom en vir ons toe kom sterf op die kruis. En hy het nie net vir ons gesterf op die kruis om ons vriendskap met hom weer sterk te kan hê, weer moontlik te kan maak nie. Maar hy hou tot ook vandag daardie bande in stand, net soos dat die heelal in stand hou. Hou hy hierdie vriendskapbande, hierdie verhouding, hierdie persoonlike verhouding wat hy met elkeen van ons wil hê, hou hy in stand. Deur die Heilige Gees, deur tot ons harte te spreek, deur tot ons te spreek deur ander mense, deur die natuur, deur die skepping. Ek meen, ek weet nie of enige een van ons 'n vriend het hier op aarde wat ons so lief het nie, wat so graag 'n vriendskap met ons wil hê nie. Ons het die Here al hoe vier teleur gestel. En toch, as ons vraag vergewe my, dan vergewe hy. En hy wil net daai vriendskap wat ons met hom het sterker maak. Op 'n persoonlike basis. Net ek en hy, asof ek die enigste ene is. Psalm 73 vers 23 tot 25 sê, Nogtans is ek altyd deur by u. U het my regterhand gevat. U sal my lei deur u raad en my daarna in heerlikheid opneem. Wie het ek buiten u in die hemel? Buiten u begeer ek ook niks op die aarde nie. Nou die boek Psalm is juist betekenisvol, sê die lesie vir ons, omdat dit die lewende God is wat mense door die skryf van die Psalms aangespoor het. Dis juist as gevolg van hulle ervaring en verhouding met God, dat hulle hierdie Psalm skryf, so hy is die een wat hulle aanspoor om te skryf. En dieselfde lewende God is, aan wie die werke gerig is, die God wat gebede beide aanhoor en verhoor, soos wat ons les hierdie week se opskrif is, die Here hoor en hy red. Nou die vraag wat ons moet vra, of die vraag wat gevra moet word hierso is, hoe gaan ons reaksie wees op hierdie God van die heelal, wat hierdie vriendskap met ons wil hê, wat hierdie persoonlike een tot een verhouding met ons wil hê? Hoe gaan ons reaksie wees teenoor hom? En die lesie stel voor, 'n lewe van geloof in God en van gehoorsaamheid aan sy gebooie. En nie omdat ons daardeur gered gaan word nie, maar omdat hy ons so lief het nie. Omdat hy so laag gebuk het om hierdie vriendskap met ons te herstel en nog steeds in stand te hou. Want Jesus het opgevaar en hy tree nou vir ons in die hemelse tempel. En die Heilige Gees is gestuur om nou met ons te wees, want Jesus het gesê, ek is met julle tot aan die volleinding van die wêreld. En die Heilige Gees pleit met elke persoon se hart op hierdie aarde, tot die dag wat hulle asems uitblaas, om hulle tot die Here te keer, om daai vriendskap van die Here aan te neem, en saam met hom maaltyd te hou, wanneer hy in ons harte kom woon. Sondag se les gaan Marlena Nel vir ons meedeel. Dankie Marlena, ek waardeer. Dankie, David.
zijn het, excuse toch. Zondag op straat vlees, maar je skelet was niet voor je verborgen. Nee. En die lentevrouw ons weer te vallen onder de legendaire patiënt op 18 lees. Zo ik het gedank om dit gegevoelens deur te lees. Excuse me, ik nog vries net als een beetje. Kijk, het is allemaal een legendarig. Ik ken mij zitten en mij opstaan. Ik verstaan van vaar mijn gedachten. Ik doorvoers mij gaan in mijn lee. En ik is met mij weer goed bekend. Want daar is nog geen woord op mijn tong nie, of ere. Ik ken dit geheel en al. Ik sluit mij in van achter en van voor. En ik lee hand op mij. Om dit te begrijpen is te wonderbaar voor mij. Te hoog. Ik kan daar niet bij nie. Waar zou ik jan gaan van die geest en waar jan vlug van je aangezag? Klim ik op naar die hemel, jy is daar. En maak ek die doderijk my bed, kyk, jy is daar. Neem ek die vleels van die dag geraad. Gaan ek by die uiteinde van die see woon, ook daar sou jy hand my lei en jy rechterhand my vashou. En as ek sê, mag toch die duisternis my oorval in die lig nag wees tot my beskutting, dan is selfs die duisternis vir jy nie donker nie. En die nacht jy lig soos die dag, die duisternis is soos die lig. Want jy het my nere gevorm, my en my moeder is goed geweef. Ek loof jy, omdat ek so vreselijk wonderbaar is. Wonderbaar is jy werke, en my siel weet het al te goed. My gebeente was vir jy nie verborgen, toe ek in die geheim gemaakt is nie. Kunstig geweef, in die dieptes van die aarde. Jy oor het my ongevormde klomp gesien. En in jy boek is hulle allemaal opgeskrywe. Daar dat alles bepaal was, toe nog geen een van hulle daar was nie. Hoe kostbaar is dan vir my jy gedagtes, o God? Hoe geweldig is hulle volle som nie? Wil ek hulle tel, hulle is meer as die sand. Word ek wakker, dan is ek nog by jy. O God, as jy toch maar die goddelose wil ombring, en hulle en julle manne van bloed gaan van my al weg. Ek wou graag ietsie voorbereid wat ek wou bespreek het met ook hierdie lesie deurlees, dus dit net vir my so mooi, so ek gaan hom deurlees net soos wat hy hier staan. Ek sal het nie beter kan stel as dit nie. So hy lees, wou jy al ooit iemand help, maar jy het nie die nodige hulpmiddels gehad nie, of wat van mense wat jou probeer help het, maar wat nie jou behoeftes verstaan het nie. Die beste poging tot naaste liefde en ons welmenendste weldade kan agter die kers vashou by God nie. Want sy insig in die individu en sy of haar omstandighede is volmaak en sy vermoë om te help is oneindig. Sy beloftes om te help en te red is dis nie bloot 'n mooi praatjies nie, maar 'n waarborg sonder fynskrif. God ken die psalmdigter ten diepste. So groot en uniek is die kennis dat sy ma se baarmoeder hom nie van God kon wegsteek nie. Hierdie goddelike kennis behels die volgende aspekte: die psalmdigter se verlede, hede en toekoms, sy innerlike as ook die ruimtes waarin hy hom bevind, dit wil sê sy ganse bestaan. Hierdie wonderbare kennis waar God beskik, spruit uit sy skepperskap en sy hegte vriendskap met die mens, en vind uiting in sy aktiewe besorgdheid oor ons. Hierdie wonderlike waarheid oor God, wat ons intiem ken, behoort ons nie met vrees te vul nie. Dit is veronderstel om ons te drijf en ons eerder door die arms van Jesus te drijf. Dit bring ons tot by die dinge wat hy vir ons op Golgotha vermag het. Deur die geloof in Jesus ontvang ons sy geregtigheid, die geregtigheid van God self. Psalm 139 lê klem op God se teenwoordigheid deur te sê dat dit reg tot in die doderyk reik. Tot in die duisternis, na plekke wat nie gewoonlik deur God bewandel word nie. Sy teenwoordigheid word ook soos volg versinnebeeld, dat het van die vleels van die dageraad en tot by die uiteinde van die see strek, van die ooste tot die weste. Die waarheid wat hierdie beelde thuis bring, is dat daar in hierdie heel al gewis geen plek is wat ons buiten die Here se bereik stel nie. Hoewel God nie deel van die heel al is nie, soos sommige glo, is hy wel na aan alles en amal, sy handewerk wat hy geskep het, en inderdaad ook in stand hou. Die feit dat God ons deurgrondelik ken, beteken dat hy ons van hulp kan wees en kan herstel. Skielik besef 'n mens weer eens die grootheid van God. Dit noop jou om los te trek en sy lof te besing. 'N mens besef ook opnuut dat jy wel die psalmdigter kan vertrou, want hy verwelkom die deurtastende oë van die Almagtige as metode om al die goggas te verwyder wat sy vriendskap met God kan belemmer. Die blote gedagte dat God ons wese deurgrond, selfs ons diepste donkerste geheime ken, is vir sommige mense vrees aan jou hand. Maar die vraag aan die einde van die dag sê, waarom is die evangelie dus ons enigste hoop? So ek gaan dit aan die res vra en julle mag met liefde antwoord.
Waarom is die evangelie dus ons enigste hoop? Want God is vreselijk, nee? Dink 'n bietjie. Hy weet alles van my af. Hy ken my geheime. Hy ken my motive. Dis vrees aan jou. Waarom is die evangelie ons enigste hoop? Moeder, wat sou ma sê? Gesels met ons. Die evangelie is die blye nuus van Jesus Christus. Hy en hy alleen kan ons red. Soos ons by ons kan en ons toevlug tot hom neem, sal ons veilig wees en ons hoef nie te vrees nie. Dit is vir my eintlik baie lekker en vertroostend om te weet, God weet beter as ek. Hy ken my beter as wat ek myself ken. En dit maak my rustig, want ek hoef vir hom niks weg te steek. Ek kan oopmaak met hom in alles in my lewe. Amen. Hierso wat Marlena nou gelees het, by Sondag waar sy gelees het by Psalm 139 vers 1 tot 18, sy het van vers 2 af gelees, maar daar's gedeelte in vers 1 wat sê, Here, U deurgrond en ken my. En dit is goeie nuus. Want as ons weet wie die Here is, ten spyte van die feit dat hy my ken, hy weet wie ek eintlik is, hoe ek is, het hy nog steeds aard toe gekom en gesterf op die kruis vir my. Hy is net my God nie, hy is net my skepper nie, hy is net die een wat my in stand hou nie, maar hy is my verlosser en dan ook my verlosser, wat alles opgegee het, is ook my regter. En dis mos goeie nuus daai. Dankie, Vader, dat hy die een is wat weet wat in my hart aangaan. En dat hy my so lief het. Dankie, Marlena. Maandag is vir Tina Stein. Tina, baie, baie dankie. Tina, sê daar, jy is gemute. Sorry, ek dog ek het hom ge-unmute, maar daar is hy nou. Die versekering van God se sorg, dis maandag se opskrif. Die vraag hierbo is, hoe is die Here by ons daaglikse doen en late betrokke? Dan gee hy vir ons hierso 4 teksverse. Psalm 40 vers 2 tot 4 sê, ek het die Here lank verwag en hy het hom na my toe neergebuig en my hulp geroep gehoor. En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modderige sluik en my voete op die rots gestel. Hy het my gange vastgemaak en hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van onze God. Baie sal dit sien en vrees en op die Here vertrou. Ek sê altyd dat die Here ken my so goed, ek staan naak voor hom. Maar nie naak soos in ons menslike oog nie, naak soos in hy ken alles. Nou dink net 'n bietjie, as jy jou gedagtes kan dink, God wat neerbuig, na jou hulp geroep. Psalm 50 vers 15 sê, en roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp, en jy moet my eer. Psalm 55 vers 23, werp jou sorg op die Here, en hy sal jou onderhou, hy sal nooit die regverdige laat wankel nie. En dan Psalm 121, ek gaan nou by hom uitkom, In die skrif openbaar die Here homself as 'n lewende God, die een wat optree ten bate van diegene wat hom aanroep. Die Here hoor ons noodkrete. Hy ken al ons omstandighede en geen omstandighede sal by hom verbyglip nie. Hy ken ons en ons moet ook onthou dat ons hulproepe, al voel dit vir ons of hy ons nie hoor nie, dit is nooit te vergeefs nie. Dan kom ons by Psalm 121 uit. Ek gaan hom lees vir julle. Vir julle een keer, dit is baie lank nie. Hy sê, dit is 'n bedevaartslied. Ek slaan my oë op na die berge. Waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die hemel, van die Here, wat hemel en aarde gemaak het. Hy kan jou voet nie laat wankel en jou bewaarder kan nie sluimer nie. Kyk, die bewaarder van Israel sluimer of slaap nie. Die Here is jou bewaarder. Die Here is jou skaduwee aan jou regterhand.
Die son sal jou bedags nie steek nie, die maan ook nie by die nag nie. Die Here sal jou bewaar vir elke onheil, jou siel sal hy bewaar. Die Here sal jou uitgang en jou ingang bewaar, van nou af tot in ewigheid. As ons nou hierdie kan opbreek, dan kan ons lees, jou voet sal hy nie laat struikel nie. Hy was met die Israeliete in die woestijn gewees. Hy het, hy was hulle skaduwee. In die dag met die son geskyn het, het hy wolkkolomme gestuur. In die nag het hy son wolke gestuur wat hulle weer warm gehou het. Die Here het hulle met elke keer dat hulle ook geval het, was die Here daar vir hulle. Die Here sê, hy is ons skaduwee, hy is ons skuilplek. God is aan al rechterhand, net waar Jesus vandag is. Die feit dat God sy volk beskerm het, hierdie poëtiese beeldspraak beklemtoon God se omvattende en onafgebroke sorg. Op God se liefdevolle sorg kan ons staat maak. Aan die einde sê hy, dink aan elke praktiese manier, wat jy die realiteit van God se sorg beter kan ervaar. Hoe kan jy nouer met God saamwerk, sodat hy dinge in jou en vir jou kan vermag? Ek wil amper sê hierso dat ons moet God vertrou. Ons is so geneig om ons lewens uit sy hande uit te vat, om ons besluite ons in te wil maak. Maar ek moet sê, ek sit my lewe met die grootste vrymoedigheid in God se hande, wat ook al gebeur, want ek weet, stamp ek my toon vandag hier, gaan hy my dalk gered het, waar ek môre my hele voet kon verloor het. So ek vertrou vir God absoluut, met alles in my. Is hy my vader, is hy my redder, is hy my verlosser, en ek dank hom daarvoor. Dankie. Dankie Tina. Hier is nogal ietsie wat vir my belangrik is, wat hier genoem word in hierdie laaste gedeelte. Voor hulle nou die vraag vra, sê hulle, dink aan enkele praktiese maniere wat jy die realiteit van God se sorg beter kan ervaar. En dit is baie keer 'n ding wat 'n mens mis. Ons lewe in 'n realistiese wêreld. En as ons geestelik wil gesond wees, moet ons kyk na die liggaamlike ook, nie? Weet in daai sin. Nou, hulle sê so, dink aan enkele praktiese maniere waar jy die realiteit van God se sorg beter kan ervaar. Wel, een ding wat ek ervaar is, as ek vroeg opstaan, kry ek tyd om saam met die Here te spandeer. As ek nie vroeg opstaan nie, dan is die dag ek gejaag en ek kry nie tyd om alleen saam met die Here te spandeer nie. Al is ek besig met Bybelstudies die dag, is dit nodig om God persoonlik te ervaar in daai tyd wat jy saam met hom spandeer. So een ding wat ek kan aanbeveel, miskien kan een van julle iets anders ter aanbeveel, maar staan vroeg op, staan 'n uur vroeër op. Probeer om dit 'n gewoonte te maak. In die begin is dit moeilik natuurlik. Mense wil nie, mense is moeg, veral in die winter. Maar as jy mense 'n gewoonte daarvan maak en deurdruk en Here vra, Here maak my wakker en opstaan. Praktiese maniere aan dink om wakker te word, gaan dadelik staan dadelik op en gaan spoelig sak met koue water af. Want daar is niks meer besonders, niks meer dringend, niks mooier as om daai tyd in die oggend alleen saam met die Here te kan spandeer nie. Dalk vir jou is dit in die aand. Maar daai tyd saam met die Here, dit is 'n praktiese manier hoe ons die realiteit van God se sorg in ons lewens beter kan verstaan. En dit gaan natuurlik hand in hand met 'n gereelde gesonde gebedslewe, daai kommunikasie met God. Nog iets wat iemand wil sê voor ons aangaan na die volgende dag toe? Yes, Nico, jy wil ietsie sê? Ok, ons gaan dan na Dinsdag toe vir 23 Januarie en aan woord is my moedertjie, Liefie Keen. Dankie, ma. Dankie. Dinsdag se gedeelte sê, die Here is 'n skuilplek in tye van benoudheid. Ek glo elkeen van ons het in ons lewe tye van benoudheid gehad. Tye van hartseer, tye van moedeloosheid, dat ons nie weet links of regs nie. En waartoe vlug ons? Hardloop ons na 'n bottel drank toe en drink 'n bottel drank,
hardloop ons na sigaret toe en rook 'n sigaret. Dit gaan miskien vir 'n tydjie ons gedagtes aflei van die probleem af, maar dit het nagevolge. Maar as ons ons toevlug tot ons hemelse Vader neem, dan kan daar niks fout nie. Toe ek gesê dinsdag, ek sal dinsdag vat, het ek nie geweet wat dinsdag behels nie. En toe sien ek is Psalm 91. En dit is my Psalm. Dis die Psalm waar ek elke keer na die Here toe gehardloop het en by sy voetbank met trane hierdie Psalm oor en oor gelees het. So al my kinders weet, Psalm 91 is baie spesiaal vir my. Wat ook dit vir my spesiaal maak, is dat God 'n persoonlike, individuele Hemelse Vader is. Soos ons van aangesig verskil, so verskil ons geaardhede, ons manier van dink en al daai tipe goed. God het my lief net soos ek is, met al my foute, met al my swakhede. En net so het hy elkeen van julle ook lief. Net soos julle is. En ek wil aanraai, kom ons lees Psalm 91. En ek wil julle uitnooi saam te lees. Hierdie Psalm 91 het 18 beloftes. Net hierdie een Psalm het 18 beloftes. En terwyl ek dit lees, wil ek hê julle moet kyk of julle daardie beloftes kan raak sien. Ons begin by vers 1. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vannag in die skaduwee van die Almagtige. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting, my God, op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou sal red uit die net van die voelvanger, van die verderflike pes. Hy is jou dek met sy vlerke, en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is sy skild en panser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10,000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U, Here, is my toevlug. Die Allerhoogste het jy jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hulle sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Omdat hy my lief het, so God, daarom sal ek hom red. Ek sal hom beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van dae sal ek hom versadig en ek sal hom my heil laat sien. Amen. Is dit nie 'n pragtige psalm nie? As jy hartseer is, as jy moedeloos is, mense, lees hierdie psalm. God gaan jou versterk. Hy is nie 'n mens dat hy sy lief nie. Al sy beloftes is waar en is ewig. En jy kan hom ten volle vertrou. Hoekom? Ons God is groot. Hy is ons rotsvesting. Hy is getrou. Al wat ons moet doen, wees stil en laat God's wil geskied. Hy is ons, hier waar hy vir ons sê, hy skuil onder sy vleuels. Ek kan nie help om altyd daai prentjie in my gedagtes te kry van 'n hennetjie wat haar kuikentjie so onder haar vlerkies in. Sy maak haarself so pofferig en jy sien net so hier en daar 'n koppie uitsteek. Maak die saak of haar vuur uitbrand, ag uitbreek of wat ook al nie. Sy sit net daar en beskerm haar kindertjies.
Net so is ons Godse kindertjies. En hy sal ons beskerm. Hy sal ons dek met sy vlerke. Want dis 'n belofte wat hy aan ons maak. Soos Psalm 17 vir ons sê. En dan net gauw gekyk, vers 8. Bewaar my soos 'n oogappel. Verberg my in die skaduwee van u vleuels. En ek kan net amen en amen daarop sê. Ons vraag van vandag is, hoe hanteer ons beproewinge? Probeer ons ons probleme self oplos? Of vertrou ons op ons Skepper God, wat ons so lief het, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat ek en jy ons skuilplek by hom kan kom maak. Amen. Amen. Dankie, ma. Dankie. So, ja, die enigste manier hoe ons krisis tye kan hanteer, wanneer ons nie die Here se hand sien nie, is ons moet op hom vertrou. Maar ons kan nie op hom vertrou as ons nie reeds 'n ervaring met hom het nie. En daarom is dit belangrik om God te leer ken, om tyd saam met hom te spandeer op 'n daaglikse basis. Want enige verhouding waar daar nie tyd aan gegee word nie, kan nie groei nie. En nou volgende het ons vir Woensdag Johanna Kloete aan die beurt. Dankie Johanna. Januarie Woensdag, ons verdediger en verlosser. Sy lees 1 Korintiërs 10 vers 1 tot 4. Want ek wil nie hê, broeders, dat julle nie geweet nie dat ons Vader almal onder die wolk was en almal deur die see deurgegaan het en almal in Moses gedoop is in die wolk en in die see, en almal dieselfde geestelike spys geëet het, en almal dieselfde geestelike drank gedrink het, want hulle het gedrink uit 'n geestelike rots, wat gevolg het, en die rots was Christus. Dan vraag jy, hoe beskryf Paulus die uittog uit Egipte, watter geestelike les probeer hy sodoende tuisbring? Enige iemand iets sê? En ding wat hy daar so sê is dat Christus is toe die een na waantoe alles gewys het. Die spys, die drank, alles het na Jesus toe gewys. Hy is die brood wat uit die hemel uitgeval het, sê hy ook later. Ok, dan Psalm 114. Om het zo te gaan. Toe Israel uit Egipte getrek het, die huis van Jakob, uit 'n volk met 'n vreemde taal, het Juda sy heiligdom geword, Israel sy ryksgebied. Die see het dit gesien en gevlug, die Jordaan het agteruit gewyk. Die berge het rondgespring soos ramme, die heuwels soos lammers. Wat is dit met jou, o see, dat jy vlug? 'N Jordaan, dat jy agteruit wyk, o berge, dat jylle rondspring soos ramme, o heuwels soos lammers. Beef aarde voor die aangesig van die Here, voor die aangesig van die God van Jakob, wat die rots verander het in 'n waterplas en die keisteen in 'n waterfontein. So word die God gegewe bevryding van die Israeliete uit Egipte hier op 'n digterlike wyse beskryf. Wie iets sê daar, Davie? Nee, jy kan aangaan. Nico wil iets sê, lyk my. Miskies? Ek dink Nico wil iets sê. Ok. Nee, lyk jy so, Nico maar aangaan. Ok, die beskrywing in Psalm 114.
van hoe die Heere sy volk op een wonderbaarlike wijze uit Egypte slavernij bevry het, is waarlik poëties. Recht deur die Oud Testament en self in die Nieuwe, is die bevryding uit Egypte land een symbool dat God by magte is om sy volk te red. Dit is juist wat Paulus in hierdie skrifgedeelte in Korintiërs doen, waar hy die hele geskiedkundige gebeurtenis as een metafoor inspan om oor die verlossing in Jesus Christus te praat. Psalm 114 beeld ook een ander verlossing uit, namelijk die mag van die Heere as soevereine skepper God oor die natuurkragte uitoefen. Die wyse waarop hy sy volk gedurende die uittog gered het, die see en die Jordaanrivier, as ook die heuwels en die berge dui. Heel poëties. Dan weet ek nie wat die lekker staan nie, want as ek een geel blokkies in die pad op die woorde, op die mag van mens, weet nie wat nie, natuur van Israel op pad na die beloofde land probeer stuit het. Die soevereine God troon egter hoe al hierdie dinge uit. Vir baie kinders van die Here, ongeag tydvak of plek, is die pad van na die hemelse Kanaan met gevaar belaai. Psalm moedig hierdie pelgrims wat ook swaar trek aan om verby die, ek weet nie wat staan daar nie, want daar is 'n blokkie daar op hy woord, te kyk en hulle aandag op die skepper van hemel en aarde gevestig te hou. En dit sê daar so om verby die opdraande te kyk. Ok. Die gees van Psalm 114 word elders in die Bybel netjies weerspieël in Jesus wat die storm ter see tot bedaring bring en wanneer hy verklaar, ons sal weer 'n blokkie, die kerk niks blokkie om te wees nie, aangesien hy reeds die wêreld oorwin het. Matteus 8 vers 23 tot 27 en Johannes 16 vers 33. Die groot wonderdade van die Here vir sy volk, ek dink is volk waar daar staan, is weer 'n blokkie, verrig het, behoor die ganse aarde voor die almagtige God te laat bewe. In Afrikaans het ons die bekende uitdrukking vrees en bewind, wat eintlik op onsag vir God dui. Wanneer Psalm 114 vers 7 dus sê dat die mensdom voor God moet bewe, behoor dit nie as verskrikking. Ek weet nie wat staan daar nie, want as die blokkies vertolk te word nie. Nee, dit vra dat die wêreld die Here behoort te erken en te aanbid. Met God aan hul sy het die gelowiges bovendien niks te vrees nie. Wat is sommige van die geestelike gevare wat ons as gelowiges in die gesig staar? Neem in ag dat hierdie wesentlike gevare vir die psalmdigter was en steeds vir die hedendaagse Christen is. Hoe leer 'n mens op om die almag van God staat te maak om ons teen hierdie gevare te beskerm sodat ons nie voor versoeking sal swyg nie? Dankie Johanna. As ons nou dink aan hierso wat nou bespreek word oor die Here wat hulle uit die uit Egypte land uit verlos het, waar die Jordaansrivier oopgemaak het toe hulle na die beloofde land ingegaan het, en waar het praat van die see wat oopmaak, ja, ek poëtiese taal gebruik, praat daarso van waar die Here hulle deurgetrek het. En hierdie vraag wat gevra word, hoe leer 'n mens om op die almag van God staat te maak, om ons teen hierdie gevare te beskerm, sodat ons nie voor versoeking sal soog nie. En die groot ding is geloof. Matteus 17:20-21, en Jesus antwoord hulle, deur julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan, daar naartoe, en hy sal weggaan, en niks sal van julle onmoontlik wees nie, maar hierdie geslag gaan nie uit behalwe deur gebed en vas nie. So ons moet bid en vas vir geloof. Ons kort geloof, en is as gevolg van ongeloof dat hulle nie die beloofde land kon ingaan nie. Dis nou die Israeliete waarvan Psalm 114 praat, waar ons lees in Hebreërs 3 van vers 16, wie was dit dan wat gehoor het en hom verbitter het?
was het nie allemaal wat onder die leiding van Moses uit Egypte gegaan het nie? En op wie was hy 40 jaar lang vertoren? Was het nie op die wat gesondig het, wie sy lijk in die woestijn geval het nie? En aan wie het hy gesweer dat hulle in sy rust nie sal ingaan nie, behalwe aan die ongehoorsames? En ons sien dat hulle dier ongeloof nie kon ingaan nie. Dan sê hoofstuk 4 vers 1 en 2, laat ons dan vrees, terwyl die belofte om in sy rust in te gaan, nog stand hou. Dit nie miskien sal blyk dat iemand van julle agtergebleef nie. Want aan ons is die evangelie ook verkondig, net soos aan hulle, maar die woord van die prediking het hulle nie gebaat nie, omdat dit by die hoorders nie met geloof verenig was nie. So geloof is uiters belangrik, maar Jesus sê hierso, dat hierdie geslag gaan nie uit, behalwe deur gebed en vas nie. En ons moet vas in bid en die Here vra, Here asseblief, skenk my geloof. Baie dankie julle, ons is nou by donderdag, en donderdagse opskrif is, hulp uit die woonplek van God. Nou die woonplek van God, ons allemaal weet wat dit is in die hemel, reg? Is die hele paar tekstverse wat ons gegee word om te lees, Psalm 3 vers 5 sê, luid roep ek die Here aan, en hy verhoor my van sy heilige berg. Nou wat sy heilige berg is hierdie, Psalm 14 vers 7, ach, mag die verlossing van Israel uit Sion kom. Nou wat is hierdie berg Sion? Nou die berg Sion is wat genoem word die heuwels waarop Jerusalem, gebouw is, die stad Jerusalem. Dit word genoem die berg van God, Sion. Maar, soos in die hemel, soos op aarde, dit is een verteenwoordiging van wat in die hemel is, waar Godse woning is. En daar word een vergelijking getrek met hierdie berg waar God sy in die tempel waar sy teenwoordigheid was, soos het ek Moses gesê, ek wil in julle midde woon, daai gedeelte, waar hy saam met die volk was, wat hy as te ware sy heerlikheid in die allerheiligste gewys het, word genoem dan nou die berg Sion. Ons lees hierso in die les, Psalm 20 vers 3 sê, mag hy u hulp stuur uit die heiligdom en u ondersteun uit Sion. So die heiligdom en Sion is dan dieselfde ding. Maar en dan die aardse heiligdom, die aardse Sion, was net een skaduwee van die hemelse Sion. Want vir Moses is daar gewys wat in die hemel is en hy moes 'n voorbeeld daarvan maak. Nee? Nou hierdie heiligdom is 'n plek van hulp. Dit is van waarof ons beskitting, van waarof ons heiligdom, ons verlossing kom. Dit bied skuiling aan die vermoeides en beproefdes. En as ons moet kyk na hoe vas ons aardse wonings is, of sal ek eerder sê, hoe nie vas ons aardse wonings is nie. Daar is geen instandhouding, instansie, wat betroubaar is op die aarde nie. Maar, ons kan op die Here vertrou. Psalm 84 vers 5, welgelukzalig is hulle wat woon in u huis, hulle prys u gedurig die Heer Sela, want die huis van God sal vir ewig staan. Ons lees in Jesaja 2 vers 2, en dit is prachtig hierdie. Hierdie praat van wat by einde van die dag gaan gebeur. En aan die einde van die dag sal die berg van die huis van die Here vas staan op die top van die berge en verhewe wees bo die heuwels en al die nasies sal daarheen toestroom. Nou hoe gaan dit gebeur? Ons weet dat Openbaring 21 sê vir ons dat hy die nuwe stad Jerusalem sien neerdaal van God uit die hemel. God gaan by ons wees, God gaan met ons wees op die aarde en die berg Sion gaan in die helfte skeer en dan gaan die woonplek van God daar wees vir ewig en altyd. So daai plek gaan vir ewig nie wankel nie, soos het ons lees, ek gaan het weer vir ons lees, Jesaja 2 vers 2, en aan die einde van die dag sal die berg van die huis van die Here vas staan op die top van die berge en vir ewig wees, bo die heuwels, en al die nasies sal daarheen toestroom. En as jy gaan kyk na die grootte van die nuwe stad Jerusalem wat daar op gaan staan, sy breedte en sy lengte en sy hoogte en sy alles is dieselfde, en hulle sê, as jy kyk na hoe grootte is omtrent so groot soos die Transvaal, hierdie stad. Nou, onthou, so breed as wat hy is, so hoog is hy. So, is baie mooi waar hy sê, hy gaan staan bo die heuwels. Hierdie stad van God, hierdie Sion. Godse stad wat vir ewig gaan staan. En dit is van waarof ons hulp kom. Ons hulp kom nie van Absabank af nie. Wat in elk geval besig is om finansieel in die moeilikheid te raak, soos die rest van die wêreldse banke nie. Ons hoop is nie in 'n regering, wat ons kan sien so korrup is, soos nog iets nie, wat die duiwel bestuur word nie. Ons hoop is nie in mense wat hulle plan verander nie, mense op wat jy nie kan staat maak nie, maar ons hulp kom van God af, wie sy troon vir ewig staan, in die hemel, en wat aarde toe gaan kom, en ons gaan saam met hom op hierdie aarde wees.
saam met hom in sy heiligdom, sy troon wat vir ewig gaan staan. Maar, Godse troon kan vandag vir ons realiteit wees, as ons ons harte die troon van God maak. Want God is so almagtig en groot, dat die hemel hom nie kan behou nie, maar hy is toch so persoonlik, dat hy ook in my hart kan woon. Maak vandag daai keuse. Maak vandag jou hart sy troon, en laat hy jou Here wees. Iets wat iemand wil sê, voor ons na Vrydag toe gaan. Hallo allemaal. Jees, Nico, jy kan praat. Hallo allemaal. Ons allemaal hoor jou, Nico. Jy kan maar praat as jy wil praat. Ek sê net hallo allemaal. Al wat ek sê is hallo. Baie dankie, Nico. Kom, ons gaan na Vrydag toe, 26 januari. Hier is ons twee vrae vir bespreking. Die eerste een is nogal een lang vraag, en die mens verloor nogal die punt, is dat die vraag so lang is, wel ek althans. Maar kom eens kyk of ons om in stappen kan deurwerk. Dit sê, bespreek die antwoord op dinsdag sy laaste vraag in die klastyd. Dit gaan oor vertrouwe in God, te midde van teespoed. Wanneer dinge lelik skeefloop? Dit gaan oor vertrouwe in God, te midde van teespoed, wanneer dinge lelik skeefloop. Hoe verstaan een mens hierdie dinge, en waarom dit ons soms te beurt val? Dit ten spuite van al die psalmse wonderlike beloftes oor Godse beskerming. Bepeins ook die volgende. Het die psalmdichter wat al hierdie wonderlike beloftes neergepen het, dan nie self teeskoot beleef of geweet van andere wat sulke dinge deurgemaak het nie? So verstaan jy die vraag wat hier so gevra word? Hy het al hierdie beloftes, soos ons nou gelees in psalm 91 wat maar vir ons gelees het, en al hierdie mooie psalms met al hierdie beloftes, dit wil voorkom of hierdie mense nie weet van enige swaar kry nie. Hulle nie selfs swaar gekry het nie, want ja, die psalm sê, hulle gaan kom nie in jou linkerhand, hulle gaan jou nie iets aandoen in jou rechterhand, en niks gaan met jou gebeur nie, maar toch, dan gebeur dinge met kinders van die Here. Hoe verstaan ons dit? Volgens my nergens in die Bijbel staan dat ons gaan hierdie dinge vryspring nie. Dit is nie te sê, as jy geloof het en jy is nou 'n Christen en jy lewe net vir God, dat jy gaan nie teerspoed heen nie. Die psalms is vol teerspoed ook. Net soos met Godse beloftes is daar teerspoed ook. En die psalms digters getuig van hulle teerspoed. Hulle smeek by God in verband met hulle teerspoed. Maar dan kom God met sy ander psalms, wat die psalmdichter skryf, en hy dan spreek hy al hierdie beloftes uit. En hy sê vir hulle, moenie worry nie, alles sal goed gaan. Glo in my, vertrou, en wat ons ook moet besef, dat baie mense van ons, baie van die mensdom, verwag die, ek kan sê die ewige lewe, daai promise nou, die geen moeilikheid hê nie, al daai goeders, verwag hulle nou, en dit is nie vir nou nie. Ons moet lewe vir wanneer Christus kom, wanneer daai grote Jerusalem op die berg kom land, dan gaan ons daai vrede ten volle ervaar. As ek mag sê, die wat die Bybel praat, 10.000 gaan aan jou val, en soveel gaan aan jou val, hy praat nie van die tye van nou, hy praat van die tye van die komst van die Here, en die laaste dag, en die tye wat het so swaar gaan raak, wat die plaag gaan val, en al die goed, dit is wanneer daar 10.000 mense reg aan jou gaan val, en jy gaan sien hoe val hulle wat jy wil aanval. Dit is in die tye wat God jou so goed gaan beskerm. Dit is nie in nouse tyd nie. Dit is hoe ek het verstaan. Ek weet nie of ek verkeerd is nie, maar dit is hoe ek het verstaan. Dankie Nico, jy is reg. Ma? Ek wil net noem, soos Tina gesê het, ons het teerspoed. Ons het hartseer. Ons het baie dinge wat verkeerd loop in ons levens. Maar die Here dra ons deur dit alles. Hy beloof nie, hy gaan ons pad tot by die rivier nie. Hy sê, hy vat ons deur die rivier. Hy is al die pad by ons. En elke beproeving of hartseer, wat jy saam met God gestap het, word jy sterker en jou geloof in hom raak sterker. En jy weet nou, wat ook al nou nog weer kan gebeur. Ek is nie alleen nie. Hy is by my en hy sal my dra.
As ek my sê, David. Jy kan maar praat, Nico. As ek mag bysê, die Bybel noem nie verniet Daniel se tyd waar hy in die vuur gegooi is en God was met hulle en hy was in leeu's gegooi en God het die leeu's ook daar kom en gesluit en al daai goed nie. Hulle noem dit nie verniet nie. In baie plekke in die Bybel maak God beloftes. As jy my wil lewe, jy volgens my wette lewe en glad nie sondig nie. En jy lewe regtig waar soos wat hy wil hê jy moet lewe. Ek glo uit my hart uit Daniel en sy vriende en daai ouens het daai tyd so gelewe want daar's geen hy wat hulle net as krinkeltjie sondes gehad het wat God hulle daai mag en krag gegee het om daai lewe te deur daai lewe te kom gegaan het met die leeu's en met die vuur. Hulle moes baie vertroubaar aan God gewees het. So as ons so lewe in vandag se tyd met al die omstandighede wat vandag gebeur uit my hart uit, maak nie saak wie wat sê nie, ek sê nou vir jou, God sal jou beskerm deur alles, hy sal dit moontlik maak, laat niemand by jou inbreek nie, hy sal moontlik maak waar jy ry, jy sal geen gevaar op die pad wees nie, maak nie saak wat jy doen, of waar jy gaan nie, God sal jou beskerm, maar dan moet jy al sy wette behou, al sy gebooie behou, en jy moet lewe volgens God wil hê, jy moet lewe, dan sal hy alles vir jou doen, Net in einde van dae of einde van tye nie, nou ook, vandag se tyd, sal hy dit vir jou doen. Hy het dit daai tyd gedoen vir Daniel hulle, en klomp ander maniere het hy dit gedoen, toe die mense, wat noem jy daai mense wat hy geleid van die een land af, dit so 30 dae gevat het, maar toe vat het 40 jaar, as gevolg van al hulle sondes en goeders. God sal jou help deur alles, maar as jy hom lei, as jy volgens hom gaan, dan gaan hy jou help. Sorry, ek weet nie of ek reg praat nie, maar dit is hoe ek glo. Dankie, Lieke, kom ons geef vir jou Aaron 'n kans. Ek denk dat ek van die Israeliete wat God moet gestuurd om uit Egypte uit te slap na die gebelovende land. Excuse man, sê net weer. Oom het toen net gepraat van die mense wat na een land na ander toe gelei is in 40 jaar. Het oom van die Israeliete gepraat wat van die Egypte uit gereskies deur Moses met die hulp van die Here. Ja, dit is waar ja, ja, Nico gepraat het. Ja, hy verwys na die Israeliete deur die woestijn vir 40 jaar. Ja, dis reg, dit was in daai tyd en in die tye wat hulle nie gesondig het nie, was het baie goed. Ek meen, die mense het nie een stof op hulle sandals gehad nie, so goed het God hulle beskerm. Maar die tye wat hulle weer geval het en gesondig het, het hy hulle gestraf. Die tye wat hulle self bekeer het en reg geleef het volgens God, het hulle soos konings hanteer. So, net so in vandagse tyd sal God ons hanteer, soos sy beste liefdevolste mense in die wêreld, sal hy met ons wees, solank as wat ons sy wette bou. Ja, daai tyd, maar hulle het ook so Moses geïrriteer, want hulle het gemaan, ja, ons het nie koffie, ons het nie water hier, en. Toe sê God eendag vir Moses, vat jou staf en punt na die rots op en daar sal water uitkom. Maar Moses was so kwaad vir die mense, hy die rots geslaan. Toe sê God vir hom, jou kwaadheid het jou belet om in die promised land in te gaan. Jy mag nie jou voete daar in sit nie, dit sal net in jou oor wees. You will see the land but you may not enter. En hy het doorgegaan, sommer om daar in te gaan. Yes, ek wil net noem, ek soek na die gedeelte in die Bybel waar het praat van die heilige mense van God, waar het sê dat wat met hulle gaan gebeur. Kyk bijvoorbeeld na Paulus. Hy was gestenig geweest, daar gelos vir dood. 3 keer gestenig, of 2 keer gestenig. 3 keer was hy in stokke gestaan geweest, of hoeveel keer ook, ek kan nou nie onthou nie. En dan praat Ewester, ook ek nog soek daarvoor, ek dink het is in Hebreërs 11, Ewester, waar het praat van, of nee, is nie, ek kan nie in die pres waar het staan nie, van die kinders van God, wat getrou in die Here gaan wees, die wat vlekkeloos in Christus voor die Here gaan wandel,
soos die profete wat in die helfte deur gesaag is. Hulle gaan honger lê, hulle gaan grotte wees, hulle gaan nie kos hê nie, en al die dinge wat met die kinders van die Here sou gebeur het, en dit het gebeur in die donker eeuwe. Daar's baie mense wat getrou in die Here was en so bereid was om vir die Here te leef dat hulle hulle lewens gegee het en hulle is in vuur verbrand. Daar is die gevalle wat God mense red uit die vuur uit, uit die kake van die leeu's uit. Maar honderde duisende miljoene Christene is deur leeu's opgevreet, is gemartel vir ure tot hulle dood gegaan het. Hierdie dinge gebeur met ons. Jesus het gesê, as hulle dit aan my gedoen het, gaan hulle dit aan julle ook doen. En dit is deel van die kruis van Christus wat ons geroep word om te dra. Om in God te glo, al gaan dinge swak, al is my bankrekening leeg, al is my koskaste leeg, dat ek nog steeds op God sal vertrou. Soos wat Jesus toe op die kruis gehang het. Hy gesê het, my vader, waarom het u my verlaat? En dit is natuurlijk een aanhaling uit die psalm. En wat is die antwoord? Vir jou en vir my. Daar sal waar Jesus ook in die tuin van Getsemane gesê het, vader, laat die beker by my voorbij gaan, maar, nog steeds, nie my wil nie, maar u wil geskied. So, ja, daar is baie mense, kyk na Johannes die Doper. Jesus het Johannes die Doper genoem die grootste profeet van alle profete wat ooit was. En hoe het hy doodgegaan? Hy was in die tronk gewees. Hy het sy kop afgekap. Sulke dinge gebeur, het gebeur en gaan gebeur met die kinders van die Here. En Jesus is duidelik, hy sê in hierdie wereld gaan julle groot leiding hee, maar hou goeie moed, ek het die wereld oorwin. Want ons staar ons nie dood aan wat ons in hierdie lewe kan kry nie. Hier kan ons maar lei, want is net tydelik. Hier kan ons maar opofferings maak, maar dis maar net tydelik. Want wanneer Jesus op die wolke kom, gaan ons 'n nuwe liggaam kry. Hy gaan ons huis toevat. Ons gaan na die beloofde land toe, die stad wat hy vir ons voorberei het. En dan sal dood oorwin wees. Dan sal lyding en pyn oorwin wees. En na die 1000 jaar, wanneer die duivel en al sy gesant en sy navolgers die stad omsingel, gaan daar 'n einde gemaak word aan die dood, selfs die dood gaan in die vuur gegooi word. En tot in ewigheid gaan ons in 'n pragtige, ewige koninkryk woon, waar daar geen moeite, geen pyn, geen dood is nie. Maar ongelukkig, kinders van die Here, daar gebeur ding met hulle, dat is onskuldige kindertjies, wat geen sonde gepleeg het nie, wat verkrag en gemolesteer word, wat doodgemaak word. Sulke dinge gebeur ongelukkig in hierdie wêreld, met ongelukkige mense, maar God is regter. En God sal vir daai mense wat deur daai dinge gaan, 'n spesiale plek gee. En soos wat die ewigheid aanloop, sal hy wonde genees. Soos wat tyd maar doen, dink aan die ewigheid, in die heerlikheid van die Here, in die teenwoordigheid van die Here. Daarom kan ons op hom staat maak. En sulke dinge gebeur met ons ook, dat ons kan weet, hier is nie ons huis nie. Ons hier is nie waar ons behoort nie. Ons is net vreemdeling, ons stap net deur, solank as ons lewe, op pad aan die ewigheid, wanneer die Here ons kom haal op die wolke. Enigs wat iemand nog wil deel daarso. Ja, dit is vir my baie onregverdig dat mens ken nie regtig wat almal se omstandighede nie, maar dat party mense soort van hierdie wreedheid van die wêreld ontsnap en sekere mense moet dit deurgaan. Dit klink vir my regverdig nie. Ja, ek hoor jou. Ek hoor jou en ek sien dit ook raak. Die psalmdigter het gesien, die psalmdigter het geskryf. Selfs die wyse Salomo het dit gesien en geskryf. Maar soos wat ons kinders nie altyd verstaan wat ons doen, wat ons toelaat, wat ons nie toelaat nie. Omrede ons verder kan sien as wat hulle kan sien. Amper in die op dieselfde mate. En hulle kan nie verstaan nie. Hulle sê, jy is onregverdig, dit werk nie so nie. En miskien voel het vir hulle onregverdig op die stadium, maar ons weet van beter. God weet iets wat ons nie weet nie. God kan die toekomst sien. Daar is een groter prentjie. En daarom verstaan ons dit nie. Ons sien nie die hele prentjie nie. Daarom maak het nie vir ons sin nie. En het gaan nie sin maak. Jy maak die saak wie wat vir jou sê nie. Op hierdie oomblik, ons wat so min sien van wat daar te wete is, vir ons gaan dit net nie sin maak nie. Maar dis nou juist waar die vertrou en die geloof moet inkom, want as God nie ernstig was nie, sou hy nie so ver gaan om mens te word. Op hierdie aarde deur sondige mense in sy gesig gespoeg te word, kaal uitgetrek te word, met spykers vasgeslaan word, terwyl hy niks verkeerd gedoen het nie. Sou hy nie homself opgeoffer het nie. Sou die Vader nie sy seun toegelaat het om op hierdie aarde te kom lei nie. Daai moet ons fokus wees. Die dinge wat ons nie verstaan nie, moet ons sien in die konteks van die kruisiging van dit wat Jesus deurgegaan het. En dit wat Jesus deurgegaan het, het geen mens nog ooit op die planeet deurgegaan nie. Sal ook nooit deurgaan nie. Dit wat hy daar op die kruis deurgegaan het, deur die dra van die sonde van die wêreld op sy skouers, het jy ooit in jou lewe skuldig gevoel oor iets? Dis 'n vieslike gevoel.
erg skuldig gevoel. So sleg gevoel daaroor. Nou dink dit aan die heilige seun van God wat nooit gesondig het nie. Wat daar op die kruis die skuld moes dra van almal se sonde asof hy self daai sonde gepleeg het. Die Bybel sê hy het sonde geword vir ons. Dis wat sy hart gebreek het en hom laat doodgaan het. Sy lewe geneem het. So ja, Adrie, dit is baie moeilik vir ons om dit te verstaan, om dit in te sien. Maar kyk na die kruis en vra die Here om te openbaar wat daar gebeur het, om insig te kry, dat ons kan sien, die Here het ons die versekering gegee, die oorwinning is behaal. Hy het ons lief, hy gee om, ons verstaan nie nou nie, sy seun het self die leiding deurgegaan. Dis waarin ons kan vashou, dis al waar ons hoop lê is in die kruis, dit wat die Here vir ons gedoen het. Ekskuus, jy is doodreg, dit klink nie regverdig, dit kan nie regverdig vir ons wees in ons oë nie. Maar kom ons laat ons nie vertroue in die Here verloor nie, want as ons vertroue in die Here verloor, wie is daar anders ter wie ons kan vertrou? Wie? Onsself? Die duivel? Die wêreld se slimmes? Daar's niemand behalwe die Here nie. Nog iets dat iemand wil sê voor ons na die tweede vraag toe gaan? Ja, kan ek maar praat? Jy kan maar praat, Nico, dankie. As iemand aan my kan verduidelik, ma of Dawie of wie ook al, ek het al so baie die Bybel gelees, en dan, daar is so baie beloftes wat God vir sy kinders gee en sê, as jy my gebooie onderhou, en as jy lewe volgens hoe ek wil hê jy moet lewe, sal ek die hemele vir jou oopmaak. Ek sal seker maak, niemand raak aan jou nie, niemand, jy kom niks oor, niks oor nie. God sê, glo in my en doen wat ek jou sê en ek sal jou beskerm soos enige, soos ek weet nie, hy sê jou ontsettend goed beskerm. En al die tekstverse in die Bybel het my al vreeslik baie hoop gegee. En het my die krag gegee om reg te lewe, want ek weet, as ek reg lewe, gaan God my beskerm deur alle omstandighede in hierdie wêreld. Nou, met ander woorde, al die beloftes wat ek gee in die Bybel, is van niks, is 'n leuen, is 'n lie, is daar bestaan nie sulke goed nie, want volgens wat julle nou gesê het is, maak nie saak hoe goeie Christen jy is nie, of hoe goed jy God dien of wat ook al nie, jy gaan suffer, jy gaan swaar kry, hulle gaan by jou inbreek, hulle gaan jou doodmaak, hulle gaan jou martel, hulle gaan die wreedse goed aan jou doen as wat kan kom, en ja, die Bybel sê so, en God self sê, mense gaan jou mishandel, hulle gaan jou martel, hulle gaan jou doodmaak terwille van my wil, hy sê al hy goed is, maar hy sê ook, ek gaan jou beskerm, as jy my woord behou en al die dinge doen. So, dit is so die mekaar, ek verstaan dit dan na die mening. Nico, ek dink ek kan jou help daarso. Die beskerming wat jy aan dink is die beskerming net hier op aarde. Hier op aarde is tydelik. Onthou, ons allemaal is ter dood veroordeel. Dis die vyand van die mens. God sê, hy sal ons bewaar van daai vyand. Hy sal ons bewaar van die vernietiging van ons siele, tot in ewigheid. Hy sal ons red van die tweede dood. Dit is die groot belofte wat daar gegee is. Ja, die Here kyk na jou, as jy in sy gebooie wandel, maar wanneer daar dinge oor jou pad kom, sal die Here jou daar deurdra. Hy sal jou help in die krag gee om dit te verduur. Dit is ook waarvan dit praat. En die uiteindelike belofte is, dat ons op die einde van die dag, in 'n wêreld kan lewe, waar al daai verdrukking nie meer daar gaan wees nie. Al daai moeite, al daai pyn gaan nie meer daar wees nie. So die belofte is, dat hy ons sal bewaar, dat die vyand, Satan, ons nie oorwin nie, ons nie plat slaan, en ons bly lê, en ons daar doodgaan in ons sondes nie, maar die Here sal ons die krag gee. Die Here het vir ons gesterf op die kruis, hy het die Heilige Gees gestuur om ons te dra en ons te leer, wanneer ons hier moeilike tye gaan, is hy daar by my, hou hy my vas, ek moet dit my oë hou op Jesus en nie op die storms nie, soos wat Petrus na die storms gekyk het en begin sak het. Dit is wat daai beloftes beteken. Soos wat jy self sê, die Bybel is vol verhale waar die kinders van God gelei het, onskuldige mense gelei het. Maar, daar is boeke geskryf in die donker eeuw waar die mense in die vuur gebrand het, dan hulle lofprysing tot God gesing, hulle gesigte het gegloei. Hoekom? Want die Here het sy belofte nagekom. Hy het hulle gedra. Hy het hulle sterkte gegee om deur te gaan. En wanneer hulle weer hulle oë oopmaak, stap hulle die ewigheid in. En dis wat dit beteken. Nog iemand wat nog iets wil vra, voor ons vraag 2 toe gaan? So as ek reg verstaan, mag ons dalk eendag doodgemaak word deur iemand wat 'n sonde gepleeg het teenoor my as persoon, maar ek sal die ewige lewe bereik omdat my hart opreg is.
as ek jou reg verstaan, is dit wat jy sê. Amen, amen. Die Here sê, die ding wat hulle aan hom gedoen het, gaan hulle aan ons doen. Ou Petrus is ook gekruisig gewees. Ou Petrus is onderste boe gekruisig. Paulus se kop is afgekap. Al die disciples is op so'n manier dood, behalwe Johannes. Wel, hulle het Johannes in 'n kokende olie gegooi, maar hy het nie dood gegaan van dit nie. Maar ons het die belofte van die ewige lewe nog steeds vasgestaan. So ja, dit kan gebeur dat ek van natuurlike doeleindes doodgaan, maar ek gaan swaar kry in my lewe ervaar. Ek het al swaar kry ervaar, maar ek hou my oop die Here, want ek weet daai swaar kry tye het my ook goeie lesse geleer, dat het my meer vertroue in God gegee, dat kyk hoe moeilik dit was, en tog God het my deurgedra. Ek staan vandag nog, kyk hoe die Here my deurgebring, en daarom kan ek vertrou in die Here, wat ook al môre met my gaan gebeur. Die Here is met my. Die Here sal my deurdra, soos hy my gister ook deurgedra het. So ja, Adri, dit is basies die ewige lewe. Dit is waar ons moet na kyk, want as ons kyk na die ding in hierdie wêreld, gaan ons moedeloos raak. Ons moet ons oë hou op die hoop, die wederkoms van die Here. Ek verstaan nou wat jy sê, want die belofte eindelijk van God is, maak nie saak wat is swaar, as jy God volg op die regte manier, en dan kom skelms om jou te verbrand, of om jou te martel, of wat ook al, God gaan op hy oomblik by jou wees, en hy gaan jou help, dat jy die pijn en lyding kan weerstaan, en hy gaan jou so sterk maak, soos die tye waar die mense verbrand is, terwyl hulle verbrand is, het hulle gesing, hulle het liedere van God gesing, en om geloof en geprys, terwyl hulle die mense gebrand het, met ander woorde, God was by hulle, en net so gaan hy wees met ons, op die einde van die dag, en hierdie tye, en wat ook al, hoe ons swaar ook al mag kan hy, hy gaan by jou wees, en hy gee jou so baie kragje, om enige ding die te kan maak, jy gaan sterk genoeg wees, het gaan eintlik vir jou maklik wees om deur dit te gaan, jy gaan doodgaan, ja, jy gaan gemartel word, ja, maar jy gaan pyn voel en so, maar jy gaan dit nie so erg voel nie, en jy gaan nie so erg dier dit gaan, soos wat het sonder dit so gedoen het, as ek het reg verstaan, en ja, dit sal goed wees. Ek wil dat video met julle deel, ek gaan die skakel op die groep sit, die van julle wat wifi het, wat data het, asseblief kyk dit, jy gaan nie spyt wees om hierdie video te gekyk het nie, dit gaan jou hele perspektief verander, Adri, dit is fantastisch, kyk dit, dit is rarig iets wat fenomenaal is, julle sal verstaan as julle die video kyk. Dit is basis een getuienis van iemand se lewe. Baie dankie julle. Kom gaan van vraag 2 toe. Ons is nou al lekker lang besig. Dit sê, hoe kan ons leer om in alle omstandighede volledig op die Here te vertrou? Wat kan veroorsaak dat een mens hierdie vertroue verloor? Waarom is het van kardinale belang dat ons die Here in tye van voorspoed vertrou as een leerskool vir tye van teespoed? So met ander woorde, wanneer het goed gaan met ons, moet ons kyk daarna en besef, want as het goed gaan, gewoonlik vergeet die mens van die Here, dan onthou mens die Here net weer wanneer jy hom nodig het. Nee, ons moet die goeie tye gebruik, en sê, Here, kyk hoe goed is u vir my. Ek loof en ek prys u. Dat ons soos Job kan sê, die Here het gegee, en die Here het geneem. Geloof sy naam. Enige dat iemand wil bydra daar, voor ons afsluit met gebed? Yes, baie vraag, dit is een baie eenvoudige antwoord daarvoor, want een ding wat ons kan doen, al is ons in slag tye en ons denk dat niemand vir ons is, moet ons altijd om, God is daar met ons, want al voel ons om ons voel om nie, as jy alleen op die strand stap of so, en jy sien, en dan sit jy alleen, en dan sien jy, nog een paar voete langs jou, weet net, dis God, en hy gebruik het vergierlik, in ander woorde, voor of waar jy loop of gaan of is, God is altyd langs jou, in time of trouble, don't turn into your own hands, through the hand of God, hear all your worries oor, en elke dag, lees het te vers, al is het, Acts 1 verse 10. Belang commands sit lees van elke dag. Dankie, Roe Ellen. Dit is belangrik. Baie dankie. Ons moet ons oog gevestig hou die Here. Ons hulp kom van hom af. Ons moet hom vertrou. En hy gaan homself van ons bewys. As ons net vasthou, en as ons net uithou, sal ons op die regte tyd beloon word. Kom, ons sluit ons oog. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie studie wat ons lekker kon bespreek het, kon gedeel het, en Heer, dankie dat ons kan weet, U is ons verlossing,
al voel ek baie keer of ons gebede teen die dak vaskiet. Here, kan ons weet, dit gaan nie oor ons gevoelens nie, maar dit gaan oor die beloftes van ons God, en ons vertrou op U. Want Here, U het U self deur en deur bewys. Selfs die feit dat ons allemaal hier by mekaar is, is reeds een antwoord op U gebed, op ons gebede. Dankie, Hemelse Vader, in Jesus' naam. Amen.